Die aand wat julle toegesluit was, wat het gebeur? Dis die Saterdag wat hulle toegesluit was. Het ek daar met hulle gepraat en vir hulle gevra, dink hulle dis reg wat hulle doen? Daai kind, hulle het even vir my uitgesit. Toe hulle daai kind van 15 jaar oud is, opsluit, toe sit hulle vir my uit. En ek het gestaan daar, want ek het net gevoel dis my ouer se plig, is my reg om te staan as 'n kind van my wat 15 is. My man is groot genoeg. My twee, 'n meisiekind van 21 en die een van 31, hulle kan vir hulle staan, maar die 15-jarige kan hulle nie staan nie. Hulle het so ver gegaan dat hulle vir my gekom intimideer het om te sê ek moet vir die mense sê, my man en my kinders, hulle moet die sake kom terugtrek wat hulle gemaak Was het. dit die hele familie? Die hele familie, my hele familie was daar gewees met my en al. Hulle het mos nou nie vir my opgesluit nie, want ek was mos nou nie deel van die proses daai tyd nie, maar toe ek hier kom, toe kom sê hulle, en ek voel, weet julle, julle sal nie weet nie, dat die curfew is nou weer 9 uur. Maar al staan ek hier buitekant in my yard, dan bel die kinders vir my uit die huis uit, want hulle dink ek is by iemand anders se huis. Dan bel hulle vir my, die vrees, het is nou nog by hulle. Die ontevredenheid van die polisie, hoe voel u? Ek is baie ongelukkig in die polisie wat ek die afgelope jare mee saamwerk. Ek en my man is albei buurtwagte van hulle. Ons het saam met hulle 'n pad gestap, laat hulle daai spesifieke aan my huis, my kinders uitverkies het met my man om so met hulle in hierdie straat te kom aangegaan het. My bure het gekyk, oral mense het gestaan en kyk hoe hulle hier aangegaan het. En op die huidige oomblik sê ek vir julle, ek is baie eerlik as ek dit sê, ek het in my straat was ek 'n koördineerder om te kyk hoe mense in ons plekke aangaan en hulle laat en hulle bel en om vir hulle te sê wat gaan hier aan, hulle moet uitkom en ek het nou nie eens meer hy gevoel, al steek hulle mes dood nou hier voor my, het ek nie hy gevoel om vir hulle te bel om te sê hier het 'n ding gebeur hier. Al wat ons voel, ons moet self opstaan as gemeenskap, want die polisie as ons vir hulle laat kom, dan kom rand hulle ons mense aan. So ons het nie meer vertroue in hierdie polisie nie.